Goeiemôre en hartlik welkom vanoggend weer eens by ons Vrydagoggend Woord en Gebed. Hier saam met my Stanley en my vrou. Karen, goeiemôre. Ons is hier vanoggend in ons geselskap hier saam met die aanlynkerk hier op Facebook wat ons lewendig uitsaai. Dis vandag ons Vrydagoggend Woord en Gebed, 6:30 die oggend, lewendig. Loof die Here daarvoor. Ons gee kans dat almal lekker inskakel vanoggend. Wie wat saam met ons op WhatsApp volg, mag die Here jou ook baie ryklik seën. Halleluja, jy is net so deel van die liggaam van Christus, die gemeenskap van gelowiges, soos ons wat hier lewendig ingeskakel is. O, prys die Here, jy wat na die tyd die woord en gebed, kyk hier op Facebook of dalk op YouTube, maak die saak nie. Jy is welkom, jy is deel van die liggaam van Christus, wanneer jy jou hart vir die Here gegee het. Nou, goeiemôre, hartlik welkom allemaal, mag die Here julle ryklik seën vanoggend, lekker vroeg uit die vere weer vanoggend. Die naam van die Here groot te maak, weer 'n bietjie tyd uit te koop, so die naam van die Here te loof en te prys vanoggend, mekaar te bou en op te stig, tot in die allerheiligste geloof. Die woord praat ons van die allerheiligste geloof. Nou, dis nie 'n geloof, 'n onbereikbare geloof nie, die allerheiligste geloof is ons geloof in die evangelie, ons moet daardeur opgebou en gestig word, ons moet tot die kennis van waarheid kom, en ons moet volwassenheid bereik geestelik, om deur te kan breek, so dit is waaroor die allerheiligste geloof gaan, om af te wyk van die kwaad, en te streef na heiligmaking, en al die mooi dinge, wat die Here Jesus vir ons nagelaat het, en hy het ook, toe hy Peter in sy voete gewas het, het hy gesê, so moet jy aan mekaar ook doen, so ons mekaar help bedien, ons is dienaars van mekaar, ja die week het allemaal so gepraat weer oor die dienaar, ons moet dienaars van mekaar wees, diensknegte, onverdienstelike diensknegte, dit is interessant die gelykenis wat Jesus praat, van die heer en sy diensknegt, sy slaaf, kom van die land af, en die diensknegt is moeg, maar hy moet nog eers sy heer bedien, hy sê die Here sal hy hom bedank, omdat hy gedoen het wat hy moes doen, nee, dink nie so nie, ja, en ons baie keer voel ons moet iets verdien, wanneer ons iets doen in die Here, dan skuld die Here ons iets, hy moet nou vir ons iets doen, ek het nou lank gebid, ek het nou baie gebid, en so aan, nou moet ek my saak ontvang, die Here sê ons is onverdienstelike diensknegte, volhard tot die einde toe, nou ja, Karel Marlies het so mooi vir ons gister verduidelik op die WhatsApp groep, en hulle het hulle video op Facebook gelaai, so jy kan gerus daarna gaan kyk, prys die Here. Nou ja, my vrou, ons het vanoggend 'n interessante saak. Ja. Henry het sommer so vroeg vanoggend, plaasboere is ons vroeg in die gang. En gif ons gevra, wat is arm van gees? Wat is daai gees spesifiek? Wat se gees praat hy daarvan? Nou ek dink ons gaan vanoggend so 'n bietjie daar praat. Ja, baie interessant. Baie interessant. Het jy al gewonder wat beteken arm van gees? Wat is arm van gees. So ons sal vanoggend bietjie daaraan kyk, want die woord sê, hy wat arm van gees is, dis in Matteus 5 vers 3, aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Die wat arm van gees is, aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Dis in Matteus 5 vers 3. Ja, en as jy dit nou lees, my man, dan klink dit so bietjie teenstrydig met wat ons dink dit moet wees, nee. Ja, dit is so. Nou lees ons nog 'n vers in Lukas 6 vers 20. Kom ons lees ook net gou daarso, Lukas 6 vers 20 wat ook van hierdie arm saak praat. Hy sê toe slaan hy sy oë op oor sy disippels en sê: "Salig is julle armes, want aan julle behoort die koninkryk van God." Nou kyk hy na sy disippels. Hoor nou mooi. Ons gaan 'n bietjie later hierdie gedeelte verder lees. Hy kyk na sy disippels en sê: "Salig is julle armes." Ja. Julle armes. Julle is arm. Disciples, julle is arm. Aan julle behoort die koninkryk van God. Yes. Nou ja, eerstens wat ons wil uitvind, gaan dit oor fisiese armoede. Waaroor gaan dit? Arm van gees. Nou, Henry se vraag was spesifiek, het gesê van wat sy gees praat hy daar. Nou, ons moet iets vandag verstaan, sodat ons kan verstaan wat bedoel hy wat hy sê arm van gees. Yes. Goed. Dan natuurlik, as ons kyk na Jesaja 66 vers 2, dit is waar die hele, dit is eintlik waarna toe Jesus terugverwys het, is in Jesaja 66 vers 2. O, jy het, ek wil het net gehad op WhatsApp deel.
Dit nog heel die link is nie daar op WhatsApp nog nie. Dit net gaan daar deur as kies. Daar's en dan gaan daai mense dan nie kan inskakel nie. Waar is die ander ene kinder? Daar is hy. Daar is hy. Skies jylle. Hy is daar. Hy is daar. Ek het nog op die dak gedeel. O, daar gaat hy nou. Ja. Ons is syne is een bykie starig vanoggend, Leweland. Ons het gister so'n bykie met oupa gepraat, hy sê, my kind, wat gaan nie aan? Hy weet nou nie wat die aan gaan nie. Toe moes ons verduidelik, die ding is maar bykie starig, en ons gee so'n bykie inleiding, so hy mis nou nie veel, as hy net so een minuut of twee later inskakel, en het is geen maar kans dat allemaal op die lig kom, voordat ons werkelijk waar met die boodskap voortgaan. Maar nie te min, ons praat vanoggend oor arm van gees, as jy nou eers ingeskakel is, arm van gees. Ons het gelees hier so in Matteus 5 vers 3, wat hy sê, Salig is die wat arm van gees is, want in hulle behoort die koninkryk van die hemele. Dan het ons ook gelees in Lukas 6 vers 20, waar die Here Jesus gesê het, Salig is julle arm is, want in julle behoort die koninkryk van God. En daar het hy oor sy disciples gepraat. Amen. En hy het vir hulle sê, eindelijk julle is arm, en julle behoort die koninkryk van God. Nou gaan het net oor die vleeslike arm, en wat, hoekom sê hy arm van gees? Nou, Jesus het verwys na Jesaja 66 vers 2. Kom ons lees gou Jesaja 66 vers 2. Want my hand het al hierdie dinge gemaak, en so het dit alles ontstaan, spreek die Here. Maar op hierdie een sal ek let, op hom wat arm is en verslaaf van gees, en wat bewe vir my woord. Ja. Nou ja, toe jy nou hier so lees my vrou, sê ek sal op hierdie een let. Yes. En wat is hy vir sy, hy het nou maar so oor sy disciples gekyk. So hy het, jylle, ja, sy let op jou. Daar sê. Yes. So hy het op sy disciples gelet, en hy sê, jylle is die armes, ja. Waarvan Jesaja praat. Sure. Want jylle bewe vir my woord. Sure, is mooi. Hulle het ons respect vir Jesus gehad, dis kom hulle om gevolg het. Wat saam met hom gestap. Ja, en as ons hoor ook, was het nou Petrus wat sy broer Andreas gaan soek het, of wat ook al, ek vergeet, raak altyd in mekaar met die dinge. Maar die disciples en Filippus, hulle en allemaal, hulle het mekaar aangemoedig gesê, hier is die Christus, die Messias is hier so. So, hulle het hierdie verwagting in hulle gehad. Yes. Hulle het hierdie vrees van God in hulle gehad. As die Christus kom, moet ons in hom glo. Yes. En ek meen, hoeveel, daar's honderde, duisende, wat deur Johannes gedoop was, wat hierdie vrees van God gehad het. Ja. Want hulle het besef, hulle moet uitsorteer, hulle moet hulle self bekeer. So my man, dit is nou so mooi om te denk, dit is nou die profetiese woord oor Jesus. Yes. Dit is so cool, nee, dat hy gaan kom, en hy gaan kom let op hulle wat arm is, en verslaaf van gees, en bewe vir sy woord. Ok, nou, hoekom word die woord arm gebruik? Want ons wil nou eerst bepaal, gaan het oor letterlijke armoede, of gaan het oor heel wat iets anders? Nou, arm is een bepaalde woord. Kom ons kyk nou net eerst na die woord arm. Waarom sou die Here sê, hy wat arm is? Nou, wat is een arm? Een persoon wat arm is, wanneer ons denk aan arm, denk jy bijvoorbeeld aan een bedelaar. Ja. Jy denk aan iemand wat van anderse goedgunstigheid afhankelijk is. So as jy arm is, dit is nou of jy werk het, of jy het so een minderwaardige werk, dat jy skaars kom bo water kan hou. So jy is afhankelijk. Ja. Jou omstandighede slaan jou, jou armoede slaan jou. Sure. Dit maak jou mismoedig, dit maak jou te neergedruk. So as jy denk in fysische armoede, en jy moet... Dit is een gesikkel. Yes, asy, dit is een gesikkel. So armoede, daai die feit dat hy so te neer, dit slaan jou, die armoede slaan jou. Ja. En dis wat hy sê, versla. Nou, versla is baie dieselfde woord as arm, maar versla, die Afrikaanse woord, druk dit eindelijk nou mooi uit. Versla, jy word geslaan. Mm. En so word jy arm, so word jy, op Engels praat hy van poor. Yes. So allemaal ken die woord poor. So, dit is waar het gaan, so armoede slaan een mens. Ja. Dit is nou in die vlees, ne? Net om vir ons een idee te gee waaroor gaan dit. So dit gaan oor een gesindheid. Nou wanneer een mens dink aan slaan, dan dink ons ook in die skrifgedeelte in Jesaja 57 vers 15. Want dan het die Here sal oplet op hulle wat bewe vir sy woord, ne? Yes. Die arm is wat bewe vir sy woord, wat versla is, wat gebreek is, wat
stikkend is. Amen. Okay. Jesaja 57 vers 15. Want so sê die Hoë en Verhewe wat in ewigheid woon. Heilig is sy naam. Ek woon in die hoogte en in die heilige plek en by die verbruiselde en die nederige van gees, om te laat herlewe die gees van die nederiges en te laat herlewe die hart van die verbruiseldes. Daar sê nou nederigheid en armoede en hierdie verbruiselde, met ander woord, as jy stikkend geslaan word, dan raak jy nederig. Jy raak stikkend. Ja, jy raak gedaan. Hier raak gedaan. Jy is moeg. Dit bly by jou, dit is altyd daar. Dit bly by jou, dit gaan nie weg nie. Want as jy arm is, is jy altyd arm. Yes. En dit is deel naderhand van jou. Ja, dit is 'n mismoedige, hopelose toestand. So dit is 'n leewyse naderhand. Dit is hoe jy aangaan. Nou moedig die Here ons aan in die Ou Testament alreeds. En hy sê hy gaan kom om die mense wat in hierdie toestand is, te laat herlewe. Yes. Die nederige te laat herlewe. So die armoede spreek van nederigheid, afhanklikheid. Yes. Goed, en nou wanneer ons voortgaan verder, dalk moet ons net gaan bietjie hier so Jesaja 57 vers 15 verder lees. Okay. Kom ons lees vanaf vers 14, dit is net so paar verse, Jesaja 57 vanaf vers 14. En hulle sal sê, vul op, berei die weg. Verwyder die struikelblok uit die weg van my volk. Want so sê die Hoë en Verhewe wat in die ewigheid woon. Heilig is sy naam. Ek woon in die hoogte en die heilige plek en by die verbruiselde en nederige van gees. Om te laat herlewe die gees van die nederiges en te laat herlewe die hart van die verbruiseldes. Want ek sal nie vir ewig twis en nie vir altyd toornig wees nie. Want die gees sal voor my aangesig versmag en die siele wat ek self gemaak het. Ek was toornig vanweer die ongeregtigheid van hulle hebsig en hulle geslaan, terwyl ek my toornigheid verberg het, evenwel het hulle afkeerig voortgegaan op hulle eie weg. En hulle het weer, ek het hulle weer gesien, en ek sal hulle genees, en ek sal hulle lei, en aan hulle weer vertroosting skenk, naamlik aan hulle treuriges. Verder nie. Ja. Ek skep die vrug van die lippe, vrede vir die wat ver en vir die wat naby is, sê die Here, en ek sal hulle genees. Maar die goddelose is soos 'n onstuimige see, want dit kan nie tot rus kom nie, en sy waters gooi slijk en modder op. Geen vrye vrede, sê my God, vir die goddelose nie. So hierso praat hy van hoe hy die treuriges gaan kom genees en vertroosting aan hulle skenk. Yes. Dit is die herlewe waarvan hy praat. Die woord herlewe gaan oor die genesing, die vertroosting wat hy gaan kom bied. Dit gaan nie oor vuur wat uit die hemel val en die emosionele opwekking nie. So my man, op hierdie stadium kan ons verstaan dat jou hele lewenspad wat jy kom, is 'n armpad. Yes. Is 'n pad van slaan. Is 'n pad van dinge wat in jou lewe gebeur. Dis right. Wat jou mismoedig maak. Wat jou gedaan maak in jou lewe. Ja, wat jou innerlik breek, né, yes, seer maak. Innerlik breek, seer maak, al die dinge. En jy voel arm. Jy yes. voel jy het iets nodig. Yes. Ek het dringend iets in my lewe nodig wat my kan help yes. om uit hierdie toestand van my uit te kom. Ja, mens raak baie keer desperaat, né? Ja, jy raak desperaat. Yes. En dis op daai desperate punt wat jy na die Here toe uitroep. Yes. En dit is wat hy so mooi sê. Hy sê, wanneer jy dan uitroep, en hierdie desperaatheid, en hierdie verbruiselde hart, hierdie verslaandheid van jou. Hoe kon yes. al hierdie dinge met my gebeur het? Hoe kon ek hierdie pad gestap het? Hoe gaan ek hier uitkom? Yes. En baie keer besef 'n mens dat niks in die vlees kan jou saak vir jou uitsorteer nie. Yes. Niks in die vlees kan dit vir jou beter maak nie. En dan roep jy uit na die Here, en dis wat hy so mooi sê. Hy sê, op 'n stadium gaan jy op daai punt kom. Yes. En die wat wel op daai punt kom, hulle sal ek genees. Hy sê hy sal hulle genees, naamlik hulle treuriges. Yes. So jy is hartseer. Dit is baie keer daai, jy breek in daai gebrokenheid voor die Here op. En jy soek hom, en jy neem hom in jou lewe in, want jy is gebroken, jy soek iets, jy soekend na iets. Yes. En dan kan die Here in jou hart begin werk. En dis so mooi wat hy sê, die nederige. Yes. Want weet jy wat, jy moet op 'n punt kom van
nederigheid. Yes. Wat jy besef, Here, ek het U nodig. As ek U nie in my lewe gaan innooi nie, is ek gedaan. Yes. En weet jy wat, baie keer is 'n mens so verhewe in jou goddelose toestand, yes, dat jy nie na die Here toe gaan nie. Ja, want hy sê hierso die goddelose is soos 'n onstuimige see. Ja. So daar is, wanneer die mens in die wêreld is, mens word verniel innerlik deur die duiwel. Daai sonde maak 'n mens arm van gees. Met ander woorde, innerlik is jy arm, jy's vernederd voor die aangesig van die Here. Selfs die duiwel verneder jou voor hom. Hy forceer homself af op jou. Hy verneder jou, hy breek jou uit mekaar uit. Ja. En weet jy wat? As jy op daai punt kan kom en jy kan na die Here toe kom en kan uitroep en jou saak na hom toe kan bring, dan kan hy jou genees, want hy genees nie net outomaties nie. En baie keer wanneer 'n mens die tipe skrif lees, dan lyk dit of dit 'n outomatiese proses is. Die genade van die Here word uitgestort na almal toe. Dis wat hy sê dat wat so lief het God die wêreld gehad, dat elkeen wat in hom glo, ek wil net gaan hierdie skrif lees in Titus, dit is vir my so mooi, wat aansluit by die hele saak van Johannes 3 vers 16. Hy sê, Titus 2 vers 11, want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn en leer ons om die goddeloosheid en wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoe en regverdig en vroom in die teenwoordige wêreld te lewe. Ja, dis mooi. So die reddende genade, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun gestuur het. Maar ons moet daardeur loon om ons leer om die wêreld te verloon, om ons rug. En ons kan dit nie uit onsself doen nie. En daarom het ons die Here Jesus Christus in ons lewe nodig. Yes. Maar, as ons dit nie doen nie, dan bly ons hierdie onstuimige see. Ja. Ons kan nie tot rus kom nie. Vrede, Kietie sê so mooi, dan vind jy vrede. Ja, dis hoekom Jesus gesê het, kom na my toe, want ek sal rus gee vir julle siele. Amen. Ek sal vir julle rus gee. Ja, dis baie, baie mooi. So, wanneer 'n mens seer is, as hy nou dink in, as 'n mens arm is, mense lewe is onstuimig. Kom ons kyk moeilik na fisiese arm, dis moeilik. Jy, mense soos 'n wilde dier baie keer, jy reageer op elke ding wat vir jou flikkerinkie hoop kan gee. Ja. En geestelik is 'n mens ook so. Dis hoekom die mens om vergryp aan die sonde. Ja. Want hy soek rus vir sy siel. Yes. En ek sê altyd vir die mense, weet jy wat? God is groot. God het my gemaak. God het jou gemaak. Jy kan, Satan het ons nie gemaak nie. Die duiwel het jou nie gemaak nie. Jy kan al die sonde van die wêreld indrink. Jy kan elke liewe sonde, die maksimum van alle sonde en ongeregtigheid, kan jy vat en jy kan dit in jou indrink en raai wat? Jy gaan nog steeds leeg wees. Jy gaan nog steeds onstuimig wees. Ja. Daar gaan nie vrede wees nie. Daar gaan nie kalmte wees nie. En, want en God... En daar gaan nie genesing wees. Daar gaan nie genesing wees. En dit is die grootste deel. Ons moet genesing kry. Ja. Want God het jou siel gemaak. Net hy kan dit volmaak. Yes. Net sy gees kan het volmaak. Jy, jou siel is groter as die duivel. Net God kan hom volmaak. Sure. Nou kom ons lees bietjie verder oor die arm van gees, ne? Prys die Here, dis amazing. Hy sê, want aan sulkes behoort die koninkryk van God. Nou, aan wie is die sulkes wat die koninkryk van God behoort? Nou kom ons lees gaan met Markus 10 vers 13. En hulle het kindertjies saamgebring, en dit is Angie net hierdie vraag ook gevra hierdie week, en is so mooi as mens dit kan ook verstaan, want ons wonder altyd oor die kindertjies, nê? Hy sê, en hulle het kindertjies na hom gebring, dat hy hulle kon aanraak, en die disippels het die wat hulle gebring het bestraf. Maar toe Jesus dit sien, het hy hulle baie kwaadlik geneem, en vir hulle gesê, laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie, want ons sulkes behoort die koninkryk van God. Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. En hy het sy arms om hulle geslaan en sy hande op hulle gelê en hulle geseën. Nou, die Here Jesus vat 'n kindjie. Yes. Nou, dis nou soos die woord arm. Nou, hy vat hierdie kind om hulle iets te demonstreer. Ja. Hierdie kind is afhanklik van sy ouers. Hy kan nog nie vir homself dink en sorteer en
as sy ouers hom nie beskerm nie, as sy ouers nie vir hom gee nie, as sy ouers nie vir hom uitsorteer nie, as hy nie leiding kry van onderwysers en mense rondom hom en ouer mense nie, weet jy wat, dan is hy verlore. Hy is afhanklik. Hy roep uit, hy is elke dag in afhanklikheid voor sy ouers en oor ouer mense rondom hom. Ons syn is bietjie swak hoor. Is ons op die regte netwerk? Ja. Ok, maar nie waar nie. Ek sien net ons ruk so. So met die gevolg is, wat het hy gesê? Excuse. Gaan het oor vleeslike kinders, so hy het vir vergelyking getref. Yes. So hy het hierdie gelyke, hy het hierdie vergelyking gemaak en hy het gesê, kyk na hierdie kind. En leer van jou, want nou die volgende oomblik sê, ons moet verander word, elkeen wat die koninkryk van God, nie soos hierdie kindjie ontvang nie. Ja. Nou swaai hy oor, en hy tref 'n vergelyking. En hy sê, jylle moet, sien jylle hierdie kind, jylle moet die koninkryk ontvang, soos wat hierdie kind afhanklik is. Ja. Soos wat hierdie kind voor sy ouers ensovoort staan. So nou begin hy oor te swaai, na die volwassenes toe. Hy bly nie meer net by die kind nie. Die fysiese vleeslike kind nie. Nou, kom ons gaan voort en nou, die mooi uiteensetting van wat het Jesus hierby bedoel, sien ons in Matteus 18. Ja. Nou, dit is hierdie spesifieke gedeelte wat Anshin ons nou oor gepraat het. Ne? Matteus 18 en ons gaan lees vanaf vers 1, net om te verstaan, waarvan begin hierdie net oor die vleeslike kind? Ja. Of waar gaan dit regtig waar op die einde van die dag? Want dit klink amper as Jesus dit sê, dat die kindertjie sal hemel toe, nie die kinders, sal hemel toe gaan. So, en dit is baie keer wat ons so bietjie verward. Want hoekom praat Jesus nou daar van die kinders? En hy sê, en daar die uur het die disippels na Jesus gekom en gesê, wie is toch die grootste in die koninkryk van die hemele? Toe roep Jesus 'n kindjie na hom en laat hom in die middel staan. En hy sê, voorwaar ek sê vir julle, as julle nie verander en soos die kindjie word nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemele ingaan nie. Elkeen dan wat homself verneder, soos hierdie kindjie, hy is die grootste in die koninkryk van die hemele. Ok, so hierso kom die Here Jesus en hy maak 'n vergelyking. Ja. Hy sê, hier is die kind, hierdie kind verneder homself, hierdie kind onderwerp homself, ensovoorts. As jylle nie so gaan maak, is gehoorsaam, as jylle nie teenoor God gaan maak, soos hierdie kindjie nie, gaan jylle nie daarin gaan nie. En hy sê ook nie, ons moet kinderagtig word. Yes. En dit is waar baie keer ons probleem kom. Ons raak eindelijk kleinlik, kinderagtig en kleinlik. Ja, nie volwasse in die evangelie nie. Ja. Yes. Ja, dis amper asof ons nou, jammer om het nou seker so te sê, asof ons hele gedagte in die evangelie terugdraai na cartoons en comics en prentjies en, verstaan nie, dis amper asof ons nou kleinlike kinderdingiekies wil aanneem. Ja. Terwyl die woord sê, ons moet volwasse raak en ons moet geestesvermoëns kry. Yes. Ja, dit is baie mooi. So die eienskap van die kind wat Jesus uitbring is die afhanklikheid, die onderworpenheid en die feit dat hy homself verneder. Hy sê as ons nie verander word soos hierdie kindjie nie, sal ons die koninkryk van God nie ingaan nie. Want aan sulkes, aan hulle wat hulle self verneder en onderwerp, aan sulkes behoort die koninkryk van God. Aan die wat arm van gees is, aan sulkes behoort die koninkryk van God. So wat is 'n arm van gees? So dit gaan oor 'n hartshouding. Yes, oh, dit gaan nie oor die gees van die Here nie. Nee. Jy het 'n bietjie gees, jy is arm. Jy het net so 'n bietjie gees, jy is arm van gees. Dit is wat ons baie keer verstaan. Ja, jy is mens, jou mens is arm. Ja. Jy is mens moet verneder. Yes. En dit is hierdie vleeslike mens in ons. Ons is 'n vleeslike mens, maar die dag met jou wedergeboorte ontvang jy die gees van die Here. Nou het jy hierdie vleeslike mens in jou, en Paulus, die Nuwe Testament is baie duidelik daaroor, en jy het die gees van God in jou, en hulle staan teenoor mekaar, en daarom mag ons nie meer doen wat ons wil nie, ons kan nie meer doen wat ons wil nie. So nou het ons die gees, nou dat ons die Here dien, nou moet ons begin gehoorsaam raak in die gees van God wat in ons is. Amen. En hierdie, ons moet begin besef, en dit is wat gebeur met die mense wedergeboorte. Jy besef jou afhanklikheid. Die oomblik as jy toegee, dis hoekom baie mense, hy sal godsdienstig bly, maar hy sal nie tot wedergeboorte kom nie. Hoekom nie?
want hy is nie afhanklik nie. Hy wil nie verneder nie. Ja, die ding is, dit is wat ek nou ook gesê het, dat baie mense besef op 'n stadium in hulle lewe, hulle die Here nodig, dan raak hulle net goeie mense. Maar ek kan vir jy sê, wanneer jy die oomblik van wedergeboorte of bekering of gee jou hart vir die Here of wat ook al, praat, dan draai mense hulle rug weg. Yes. Want dit is 'n vernederende saak, want yes. Jy moet erken op daai oomblik, weet jy wat, ek het u nodig, Here. Ja. Ek het die genesing nodig, die verlossing nodig. En ek het nodig dat u my kom gesond maak in my lewe. Yes. En baie mense het net nie die guts om tot op daai punt te kom nie. Ja, so het wys jy, die kennis van die woord maak 'n mens hoogmoedig. Is wat hy sê, die kennis maak opgeblaase, maar die liefde stig. Prys die Here, so die liefde stig. En hy kindjies afhanklikheid. Dit is daai liefde, ek is afhanklik. Ek is nederig, ek volg nie my eie kop nie, ek doen nie my eie ding nie. Prys die Here. Nou kom ons lees verder vanaf vers 5. Hy sê, en elkeen wat een van sulke kindertjies in my naam ontvang, ontvang my. Maar elkeen van wat een van hierdie kindertjies wat in my glo, laat struikel, dit is vir hom beter dat 'n meelsteel in sy nek gehang word en hy wegsink in die diepte van die see. So nou praat hy, van iemand wat soos 'n kindjie word. Yes. So wanneer word ons soos kindjies? Wanneer verneder ons onsself, wanneer ons ons hart vir die Here gee? Daar sê hy. So. Dan raak ons 'n kindjie in die koninkryk van God wat gered is. Ja, en hy sê hy weet een van hierdie kindjies wat struikel nou vanaf vers 7 of ons gaan nie dit lees nie tot 'n vers 9 en dan praat hy van wie die struikelblokke. Dis beter vir jou om 'n meelsteen om jou nek te hang. In die diepte van die see gaan inspring, as om een van hierdie kindjies, wat homself verander, een van hierdie mense, wat homself verander, en soos 'n kind word, wat homself verneder, en soos 'n kind word. Ja. Jy mag hom nie laat struikel nie. Hy praat nie meer hier oor net die fisiese kind nie. Yes. Hy praat hier oor enige persoon, wat 'n arm van gees raak, wat nederig raak, wat verneder, wat onderwerp. Ja. Goed. So dis hoe 'n kind is, né? Prys die Here. Prys die Here. Nou vers 10, kom ons lees gou verder in vers 10. Pas op dat julle nie een van hierdie kleintjies verag nie, want ek sê vir julle, dat hulle engele in die hemel altyd die aangesig sien van my Vader wat in die hemele is. Hoor mooi, hy sê, sy engele, en ons sê, lees altyd hierdie, die engele beskerm, né? Ja. Wat sê hy vir ons hierso? Hy sê, sy, en hulle engele, sien altyd die aangesig van die Vader. Ja. So, en nou as jy kyk in Hebreërs, so die woord sê, die engele word uitgestuur vir die dienswerk van die heiliges. Yes. So die engele is daarom slegs, hoor mooi, die kinders van die Here te dien. Amen. In Openbaring lees ons hoe die engele die wraak van God op die aarde uitstort, maar hulle dien nie die sondaar nie. Ja. Hulle dien nie 'n wedergebore nie. En hoe maklik ons as kinders van die Here het hierdie oortuiging, ek stuur my engele uit, ek stuur die engele uit om my mense te beskerm en my familie en my land en die mense plaas engele in Suid-Afrika om Suid-Afrika te beskerm en ek weet nie wat se goed is alles. Hierdie engele is daar om die kind, hom, hy wat homself verneder, hy wat tot wedergeboorte gekom het, om hom te dien. Jou engel, as jy verneder, jou engel sien die aangesig van God. So God let op jou. Is dit nie mooi nie? Dis wat hy God mos nou let sê. Op jou. Hy is die altyd bewus van jou. Ja, yes. Dis mooi. Want ons denk altyd, daar's engele wat die kindertjies beskerm. Nee. Dan denk ons aan ons vlees, klein vleeslike kindertjies. Maar dit is wat hy sê, die kinders van God, hulle engele, staan voor God. Ja, want as ons hierdie net op die vleeslike kinders van toepassing maak, dan sit ons eintlik met 'n geweldige probleem. Want kom ons lees net gou. Ek gaan nou julle kommentare lees en gou daaroor praat, hoor. Kom ons lees gou van 'n vers. Ons het nou nie daai gelees nie. Kom ons lees van 'n vers 6. Kom ons sê ons interpreteer hierdie gedeelte net as fisiese kinders. Kom ons lees eintlik hoe skrikwekkend is dit dan. Matteus 18 van 'n vers 6. Maar elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo, laat struikel, dit is vir hom beter dat 'n meelsteen aan sy nek gehang word en hy wegsink in die diepte van die see.
Vers 7. Hy sê, weer die wereld, weens die struikelblokke, want het is noodzakelijk dat daar struikelblokke kom, maar weer die mens dier wie die struikelblok kom. En as jou hand of jou voet jou laat struikel, kap dit af en gooi dit weg van jou af. Dit is vir jou beter om in die lewe in te gaan, krepel of vermink, as om twee hande of voete te hê en in die ewige vuur gewerp te word. En as jou oog jou laat struikel, ruk dit uit en werp dit weg van jou af. Dit is vir jou beter om met een oog in die lewe in te gaan, as om met twee oog te hê en in die helse vuur gewerp te word. Pas op dat jy nie een van hierdie kleintjies verag nie, want ek sê vir julle, dat hulle engele in die hemel altyd die aangesig sien van my vader wat in die hemele is. So hier praat hy oor 'n verachting, hè? Iemand wat homself in die Here verneder, iemand wat tot bekering gekom het, iemand wat tot wedergeboorte gekom het, iemand wat sy hart vir die Here gee, wat die pad stap, die struikelblokke, die woord van die Here sê, pas op, dat jy nie so iemand verag nie. Ja. Dit is skrikwekkend, want wat gebeur, dan kan een mens in die helse vuur opland. Ja. Dit is hoe rof dit is. Goed, nou gaan hy verder, en dit is nou interessant, nou praat hy van, hoe die Here nou hier van vers 11 af, nou, dit is nou die saak van die skape, nou kom hy oor, en hy vergelyk hierdie kleintjies, verder met een skaap wat verlore is. So dit gaan nie net oor een fysiese kind nie, ja. Dit gaan oor die siel wat verlore is, al is jy 80 jaar of 50 of 40, as volwassene persoon, as iemand wat kan verstaan, waaroor die evangelie gaan, dan op die einde van die dag, kom hy in vers 14, en dis nou die laaste vers wat ons net wil lees. So is dit nie die wil van julle vader wat in die hemel is, dat een van hierdie kleintjies verlore gaan nie. Ja, want hierdie hele gedeelte praat oor, as ons nie 'n besluit, 'n keuse vir die Here maak nie. Amen. En 'n klein kindjie kan nie die keuse maak nie. Ons maak die keuse. Amen. So ons, ek moet verneder, ek Stanley moet verneder, ek moet my afhanklikheid teenoor, ek moet arm van gees raak, my innerlike, my menswees, as ek het so kan stel, ne? Denk jy, dit is die regte manier om het te stel. Ja, dit is omtrent so. Het is alles van jou. So, mens moet besef. Ja. Amen. So, dit is een besef wat die mens in die mens hart moet hê, en as iemand homself so verneder, en ons veracht so persoon, dan kan ons in die helse vuur beland. Ja. Ek wil net gauw hierdie van Marlies lees, en jy moet 'n kind bly, al is jy groot, bly jy kind nie, bly jy die kind van jou ouers, maar jy is in 'n vol, maar jy is 'n volgroeide kind, hoop ek verstaan het reg, jy is Godse kind as jy hom aanneem. Dit is precies so. Ja, jy raak ook volwassen, maar jy bly Godse kind. Ja, sy, dis eindig mooi gestel. Ja, dis baie mooi gestel. Kietie sê ook hier, hoe meer ons die vlees toelaat om oor te neem, hoe armer van gees raak jy. Sy vraag, sy geen vraagteken. Ja, kyk jy ding is, hoe stel sy dit nou? Sy sê, hoe meer ons die vlees toelaat om na die vlees oor te gaan, hoe armer van gees raak jy. Kyk jy ding is, daar is een verskil tussen sonde en hierdie, in die konteks van hierdie arm. Ja. Hierdie arm praat van, en dit is nou altyd die probleem, sonde maak een mens arm, maar mens moet jou van bekeer daarvan. Ja, want die groot ding, as mens so gaan denk, gaan dit wees van, okay, hierdie skrif sê nou eindelijk, ons het nie veel van God nie. Ons is arm in God. Ja. En dit moet nie so wees nie. Yes. Jy moet jou afhanklikheid van God, so jy moet sorg dat hy vlees nie meer daar is nie. Yes. Dan raak jy arm, jy raak afhankelijk van die Here. Ja, mens moet ryk raak in die Here, en as jy onderwerp in die Here, en dis in hierdie context, en dit is altyd ons probleem, wat ek besef ook, dat baie keer vat ons 'n woord en 'n begrip, nou soos hierdie praat hy van arm van gees, of van wat sy gees praat hy, die gees van God, of die gees van die duivel, of wat ook al, ons moet die hele begrip verstaan. Ja. En die context wat hy hier gebruik, arm praat van afhankelijkheid. Yes. Onderworpenheid, van jy's, ja, praat. En wanneer jy so afhankelijk raak van die Here, en so onderworpen raak aan die Here, nee, dan raak jy geestelik ryk. Yes.
Dis wat ons baie keer nie verstaan. Ja, nou dat ek aan dink, my vrou, as ons nou hierso begin by, hierso gaan by die gedagte stilstaan, ek kan onthou, as jong mense het ons baie, hierdie spesifieke skrif, ons het die pastoor baie gepeper met hierdie saak, dan is het amper asof jy onkundig moet bly. Ja. Dit is baie keer die punt waar ons by uitkom. En dit is baie keer letterlijk die gevolgtrekking waarby ons, en nou praat van baie jare terug, ne? Dat baie keer is het amper die gevolgtrekking wat gemaakt word. Ons moet onkundig bly. Ons moet eindelijk dom bly in die Here. So ek is, dan moet ons die t-shirts, I'm still under construction, I'm not perfect, I'm still under construction. So nou gebruik ek my sonde en die dinge as 'n verskoning, nou is ek arm. Nee, arm in hierdie context is afhankelijk. So ons moet verander word. Ons moet uit ons, want sonde maak een mens eindelijk hoogmoedig. Yes. Sonde maak een mens, dat een mens een ego het, een eie ek, een eie wil, een eie sin. Yes. En dis wat hy sê, weens julle hebsig. Met ander woorde, weens die ongeregtigheid van hulle hebsig. Dis nou in Jesaja 57 wat ons gelees het. So die ongeregtigheid en die hebsig maak dat ons die Here ons tigtig. Yes. Want Jesus sê ons die Vader trek ons. As sondaar trek die Vader ons al reeds. Ja. Maar is ons keuse of ons gaan verneder. Met ander woorde is ons keuse of ons gaan arm word. Yes, of jy jou hart gaan oopbreek en oorgee en al die dinge. So ek denk as ons dit kan volgend verstaan, dat, en dit is al hoe geneesing kan plaasvind. Mm. En in jou geestelike pad bly jy afhanklik. Yes. En het is nie maklik nie. Jou hele geestelike pad is nie maklik nie. Yes. En hoe meer afhanklik jy van die Here is, en onthou net, afhanklikheid is nie domheid nie. Afhanklikheid is nie onvolwassenheid nie. Yes, of onkundigheid nie. Nee. Afhanklikheid, dit is wat hy so mooi sê. Hy wat vir sy woord bewe. Dit is my so mooi. Dat weet jy wat, wanneer jy die woord lees, is jy so afhanklik van die Here om jou te help om hierby uit te kom. Maar is 'n stryd, dis 'n drukking. Dis 'n verdrukking vir die vlees. Jy ly. So dit voel nie baie lekker in hierdie vlees nie, op daai stadium nie. En so, soos wat jy oorwin, soos wat jy afhanklik is van die Here om jou te help, so raak jy geestelik ryk. Ja, want as ek nou vat, as ons nou weer teruggaan na die gedagte van arm, wat is armoede? Ander woorde, jy is afhanklik. Jy is in 'n posisie wat jy werklik waar in iemand anders se oë kyk. Kom ons vat byvoorbeeld in ons land met die SASSA, die grants, die fisiese armoede. Jy kyk in die staat se oë vir elke maand se handout vir jou. En so, dis wat die Here sê, so afhanklik moet ons van hom wees. Yes. Ons moet na hom kyk. En dit is die konteks van die arm van gees waar die Here van praat. Ja. Nou, terwyl jy in daai kondisie is, en weet jy wat, die Here help ons na ons bekering om daarin te bly. En daar's omstandighede na ons bekering wat ons in daai toestand hou. En dit gaan nie oor fisiese armoede uitsluitlik nie. Ja. Nou kom ons lees so 'n bietjie, want hy sê mos hier in Jesaja 57, wie gaan hy vertroos, wie gaan hy genees? Genees hulle wat treurig is. Beteken dit ons as kinders weer hier moet heeltyd sob en sad wees en oh, dis die lewe is so, oh, my kind, oh. Nee, kom ons lees gou hierso. Lukas 6 van die vers 20, ons het die vers gelees, maar kom ons lees hier die paar verse na hom ook. Lukas 6 vers 20. Toe slaan hy sy oor op oor sy disciples en sê, salig is jylle armes, want aan jylle behoort die koninkryk van God. Salig is jylle wat nou honger het, want jylle sal versadig word. Salig is jylle wat nou ween, want jylle sal lag. So ok, so nou ween jy oor jou sonde, jy ween oor jou toestand, jy huil, jy sê, Here, ek besef, ek is so onwindoud, as jy tot bekering kom, jy moet besef, jy is so sonder, jy moet besef, jy kan nie aangaan in jou sondige lewe nie. Nou, jy wat werkelijk oor tot bekering kom, het ook nog die besef na jou bekering. Ja, baie keer is jy hartseer, jy is treurig oor dit wat jy nie oorwin nie, oor dit wat jy mee sukkel, dit wat jy oorstruikel. En jy weet jy moet aangaan met hierdie pad, jy weet jy moet volhard tot die einde toe, maar is moeilik. Ja, en wat hierdie stryd erger maak, jy sien mense om jou verlore gaan, jy verstaan jou eie stryd en jy besef mense gaan nog verlore, so kind van die Here het eindelijk amper hierdie dubbele treurigheid in sy lewe, hierdie dubbele huil, hierdie dubbele leen, baie keer voel het, joh Here, ek oorwin nou lekker, maar dan sien jy, iemand is besig om verlore te gaan en onmiddellike rik het jy weer terug, Here, maar hierdie siel is besig om verlore te gaan. Amen. Al het ek oorwinning in my persoonlike lewe. Yes. So die treurigheid, die afhanklikheid is altyd daar.
Kijk, Lensie, ons moet wel arm van gees wees afhankelijk van die Here, maar ons moet rijk wees in hom, rijk in sy woord, wat in ons hart gebere word. Ja, dit is baie mooi. Nou kom ons lees verder, hoe bly die kind van die Here? Hoe sê hy, jylle wat nou ween sal lag? Kom ons kyk hoe werk het verder, vanaf vers 22. Salig is jylle wanneer die mense jylle haat, en wanneer hulle jylle verstoot, en beledig, en jylle naam weggooi soos iets wat sleg is, terwille van die seun van die mens. So, as dit gebeur, is jy treurig. Is jy lekker nie? As jy vervolg word? Ja, jy is nie lekker nie. So, mens bly dan arm. Dis wat hy sê, jylle disciples is arm. Julle is arm van gees, maar julle wat in hier vervolging is, julle wat beledig word, julle wat verstoot word, julle naam wat weggegooi word, soos iets wat sleg is, aan julle behoort die koninkryk van God. Julle sal ek troos, julle sal ek genees, julle sal ek help, julle sal ek laat herlewe. Ja. Prys die Here, vers 23. Wees bly in daardie dag en spring op, want kyk, julle loon is groot in die hemel. Want hulle vaders het dit net so aan die profete gedoen. Maar wee julle ryk is, want julle het julle troos weg. Wee julle wat vol is, want julle sal honger ly. Wee julle wat nou lag, want julle sal treur en ween. So nou kan jy iets vandag verstaan. Hoekom daar evangelie bedien word wat sê, nee, hierdie suffering en goeders is van die duivel af. Nee, want hulle wil een mens wegkry van die arm van gees. Yes, van die loon wat jy moet ontvang. Want daai verklaar en eis en beveel en geloof en alles is net vir my gratis gegee en ek weet nie wat alles nie. Dit maak een mens hoogmoedig, dit yes. Maak een mens trots. Die sonde verhard een mens. Ja, dit is naderhand asof jy bo die Here is. Jy sê vir die Here wat om te doen, wat om te gee, wat om te maak. En jy is nie afhankelijk en besef, Here, as ek nie hierdie pad saam met jy stap, gaan ek dit nie maak nie. So dit is daai elke dag, jy is nou honger, man, jy is gedaan baie keer in jou geestelike lewe. Jy besef, Here, my afhankelijkheid van jy. Ek moet volhard en is nie makkelijk nie, Here, my naam word weggegooi vir iets wat sleg is, ek word beledig, ek word vervolg, ek word verstoot. Hoeveel van ons word verstoot? In die kringe van die Christelike kerk. Yes. En dis nie lekker nie, dis hartseer, dis treurig. Maar in dit is jou loon groot. So, dit is so mooi. Toe jy nou sê honger, toe dink ek dadelik wat Paulus sê, ek verlang. Ja. Paulus het hierdie begeerte gehad, hy sê ek verlang, so het hy honger gehad. Amen. Om in God se koninkryk in te kom. Yes. Hy het een honger gehad om die opstanding van Jesus Christus alreeds in hierdie lichaam te kry. Ja. Hy het een honger gehad na die gerechtigheid van God, maar hy het nie stil gesit en niks daan gedoen, hy was ywerig bezig ja. Met God se koninkryk. Yes. Maar hy het hierdie honger gehad, en wat se honger het ons? Wat se honger word vir ons gepredik? Nee, dit moet hier goed gaan. Hierdie is ook die koninkryk van God, ons moet hier ook uitsorteer, ons moet hier ook ryk wees, ons moet hier ook voorspoedig wees. Maar waar lê ons honger werkelijk waar? Ons honger moet wees om meer van God in ons lewe te bekom. Ons honger moet wees, Here, om uit hierdie vlees uit te breek, om van hierdie ongeregtigheid in ons lewe ontsla te raak. En dan voor in afhanklikheid voor die Vader kom en sê, Vader, ek kan nie hierdie ding oorwin nie. Vader, ek kan nie hier nie. Here, ek is bekommerd oor daai siel. Vader, ek is bekommerd oor dit. Jou siel is dan arm. Jou innerlike is arm. My man, net om te denk, hoe afhankelijk is jy van die Here om jou sonde te vergewe. Yes. Net dit, alleen. As die Here nie jou sonde vergewe nie, is jy verlore. Yes. So jy is afhankelijk. Vader, ek kom na u toe met my sonde, met my ongeregtigheid. Sal jy my asseblief vergewe? Joh, so jy is afhankelijk. So. Ja, so wanneer een mens afhankelijk bly, en as ons een bykie, dis wat die Here vir Paulus ook in 2 Korintiërs 12 sê, as hy ego so'n bykie opkom en jy brek, en dan slaan ek jou met die vuist, die engel van die duivel gee met die vuist te slaan, so die Here help ons, dan die vervolging en verdrukking en die goeders help ons om arm van gees te bly, afhankelijk, om myself te bly verneder, self te bly onderwerp, om te bly vrees vir sy woord. Ja, dis mooi, nee.
Hoe sê jy, daar is 'n bewe vir sy woord. Bewe vir sy woord. Jo, dit is verskriklik mooi. En as jy nou verder lees daar, dan sê die Here nou, soos die mense wat nou nog steeds geoffer het, nee, en hy sê, die wat een bees offer is, soos iemand wat een man doodslaan, en die wat een skaap offer is, soos iemand wat een man sy nek breek, en hy gaan so aan. Was die skrif? Dis net verder, dis die volgende skrif, 66 vers 3. Ok. Dit is een ver gelees, nee. Ah, daar sê. Hy sê, wie een bees as offerslag, is soos hy wat een man doodslaan, wie een lam offer, soos hy wat een hond sy nek breek, wie een spysoffer bring, dit is varkbloed, wie ook as gedenkoffer bring, is soos hy wat een afgod prys, soos hulle hul eie wee verkies het, en hulle siel een behaag het in hulle vervoeisels. So, toe denk ek daar aan, baie keer kan jy aangaan met die Here, jy het daar die godsdienstigheid, en hulle het geoffer, maar sure. God sê jou offer, is een vervoeisel, jy is bezig met vervoeisels, ek sien dit, wanneer jy hierdie bees offer, asof jy een man doodslaan. Ja. So, God het dit nie gesien as iets goeds nie. As jy nie vir sy woord bewe nie, en werklik sy woord uitvoer, en werklik arm raak, en afhankelijk raak van die Here, en jy raak hoogmoedig, en jy raak trots, en jy is nog steeds bezig met die egoïstiese evangelie, dan is dit soos hierdie offer wat gebring word. God sien dit nie eens aan nie. Dis een walging voor hom. Ja, is eindig skrikwekkend toe hy sê, so sal ek ook hulle ongeluk verkies, en wat hulle met skrik vervul oor hulle laat kom, omdat ek geroep en niemand geantwoord het nie, ek gespreek en hulle nie gehoor het nie, maar hulle het gedoen wat verkeerd is my oor, en verkies wat my nie behaag nie. So, hoor die woord van die Here, julle wat vir sy woord bewe. Julle broers. Julle haters, wat julle verstoot, die struikelblokke. Wat is nou in Lukas 6 van gelees het? Verstoot om my naam ontwil, sê, laat die Here heerlik word, dat ons julle vreugde kan aanskou, maar hulle sal beskaam staan. So hulle spot julle en sê, ja, jy dien die Here, kyk hoe sleg gaan het met jou, kom, laat ons bietjie sien, waar is jou God, waar is jou Here? Hoor, rumoer uit die stad, hoor uit die tempel, hoor, dit is die Here wat sy vijande hulle dade vergeld. Ja, so dit is die werke van die vijand, ne. So die spot kry, ek denk, allemaal het al weer die spotte gegaan, waar is jou God en wie is jou God? Ek denk nou een dag, iemand vir ons gesê, iemand het vir hulle gesê, maar jou God het dit veroorsaak. Nee, jy dien nie die Here nie, my God sorg vir my. My God dra my deur, my struikelblokke, my drukking werk vir my die ewige loon uit, die ewige lewe. Maar die droefheid van die wêreld werk die dood uit. Yes, Henry sê, dan is dit 'n voorreg om arm van gees te bly, te wees en te bly. Dit is so, want dan behoort die koninkryk van God aan jou. Yes. So jy moet nou net nie gaan voel, jy moet arm wees in jou geestelike lewe nie. Yes, jy moet nie die... Jy moet nou niks gaan doen en niks gaan vrug oplever en niks gaan doen aan jou saak, nie die woord gaan lees nie, nie gaan verstandig raak nie. Nee. Ons moet alles insit in die evangelie, maar afhankelijk bly. Ja, ek denk nou, baie keer as jy nou 'n huishulp kry, 'n bediende, wat jou huis skoon maak, nou weet sy nie lekker werk jou huis, dan moet jy nou leer, dan maak sy nou so skoon, dan sê van jy vat daar weg, maar jy moet daar ook skoon maak, en jy moet daar ook skoon maak, en nou moet sy jou huis leer, en dan sê, en sy, as sy, kom ons praat nou maar van die vrou, beste sy huishulp is, maar dames, as sy gaan opruk en voel, ek gaan hierdie ding wegskryf van 100, en, do it yourself man, ek moet nie dit doen nie, weet jy wat, jy gaan van sê, weet jy wat, hier is jou laaste dagie, hier is jou geldkie, laat jy nou maar gaan nie. Verstaan nie, so, een mens moet groei, wanneer een mens groei en ryk word in die evangelie en opstaan en begin actief raak, en dis wat die Here Jesus sê, as jylle sê jylle het my lief, doen wat ek vir jylle sê. Dan bewys jy eindelijk jou afhankelijkheid van God. Yes. Ja. Die diensneg is die een wat doen. Ek, jare terug, toe my seun nog by Volkswagen gewerk het as 'n appie, en daar is mis nou nie baie wette en goed, as ons allemaal ken dit, maar daar is een wet wat sê, as jy iemand oplei, dan noem hulle dit unteachable. Op die meriete kan jy dan iemand laat gaan, as hy nou deel is van 'n vakleerlingskap.
dan kan jy jou kontrak met hom verbreek, if he's unteachable. En ons is baie keer unteachable. Ons wil dinge hê, maar as ons gelei word, of ons word vermaan, of ons word gehelp, of wat ook al, om te leer, dan weier ons. Ons sal nog steeds ons nek kap, ek sal nog my verskoning voorgooi, ek sal my idee voorgooi, en basta. Ek sal nog steeds my idee, dis nie arm nie, dis nie afhanklik nie, dis nie onderdanig nie, dis nie vernederend soos 'n kind word nie. Jo, my man, hier is so mooi. Jo. Ek denk, dit het ons sommer volgend allemaal losgemaak. Ja. Om te besef, jo, dis die pad. Yes. Dis die pad wat ons stap. Jo. En jy moet nooit, ooit nie afhankelijk wees nie. Jo. Tot op die dag van die wederkomst. En dat Angel het iets op WhatsApp gestuur. Was het vir my of was het, op die groep ek gedaan? Ons kyk, nee, seker net vir jou. Ek kan ongelukkig nie op my phone my WhatsApp kyk nie, jammer daarvoor. Angel, jy kan het gaan om my te stuur as het een vraag of ietsie is, hoor. So, op die einde van die dag gaan het oor mens met werk, so dit gaan nie net oor die fysische kind nie. Want die woord sê toch klein en groot was voor sy koninkryk. Ja. Dit gaan oor die een wat bereid is om homself te verneder. Yes. Te verander en homself te verneder. Prys die Here. Daar sê, mag die Here jy baie ryklik seën. Ons het nou nogal lang gegaan volgend. Ja. So, prys die Here. Kom ons raak arm van gees. Nie onkundig nie, nie moedswillig nie, nie rebels nie, nie eisinnig nie, nie volgens ons eie idees nie, afhankelijk, onderwerp. Was hy, prijs die Heere. My vrou, sal jy vir ons bid? Ja, prijs die Heere. Vader, ons sê volgend vir die so baie dankie, dat ons net aan u toe kan kom. Heere, en dankie dat ons volgend hierdie saak so mooi kon verstaan, dat u so diep in ons harte gepraat het en gedeel het, en Heere, ons kan werklik verstaan wat is, dit is om afhankelijk van u te wees. Vader, is nie om lui te wees nie, dit is nie om Heere lui weg te steek nie, Heere, dit is nie om onkundig te bly nie, dit is om voor die aangezicht van u te kom en meer van u te wil weet en die pad te stap en alles te verdra, Heere, dit wat in ons leven gebeur, Vader, so dat ons in u kan groei en vrugdra en skoongemaak kan word en sonde vergifnis kan kry. Amen. Ek besef net volgend, Heere, hoe afhankelijk is ek van u om my sonde te vergewe. Vader, net om daaraan te dink, is geweldig. Yes, amen. Vader, baie, baie dankie, dat ek altyd afhankelijk van u kan wees, en elkeen van ons, en dat ons werklik, Here, die koninkryk van u sal bevorder, dat ons sal bewe voor u woord, dat ons sal besef, Vader, dis my plig en verpligting as diensknecht, om die woord van u uit te dra, my barmhartige Samaritaan te wees, om u woord uit te dra, Here, om vir siele te bid, om werklik, Here, my God, ons harte oop te maak vir dit wat jy in die evangelie wil doen. Vader, dankie dat jy al ons eie idees en gedagtes en dinge, Here, kom aanspreek en dat ons het kan verstaan en dat ons het voor jy kan regmaak en uitsorteer. Ons sê vir jy so baie dankie daarvoor en Here, ons is gemeente en elkeen wat luister volgend is afhankelijk van jy vandag. Here, om ons deur te dra, om werklik ons pad vir ons gelyk te maak, om ons weef ons voorspoedig te maak en ons planne wat ons aan u bekend maak, Here, uit te voer. Vader, en ons dankie vandag, Here. Ai, as ek net dink, hoe afhankelijk is ek van u. Baie, baie dankie daarvoor. Dankie dat ons kan deurbreek. Dankie, Here, vir die krag en vir die heerlikheid van u. En dat u in elke behoefte vandag sal voorsien. Elkeen wat brood nodig het, elkeen wat 'n behoefte het vandag. En sê, Here, ek roep uit voor u aangesig dat u sal voorsien. Vader, ons dankie daarvoor. Ons loof u daarvoor. Dankie. Dat ons afhankelijk kan bly dat u vir ons voorsien. Sjoe, Here, wat 'n voorreg is dit. Ek dink nie baie keer besef ons wat 'n voorreg dit is nie. Vader, dat u vir ons voorsien. Wow. Baie, baie dankie daarvoor. Here, al is ons in 'n tydelike werk en ons, Here, onderwerp aan u, dan voorsien u vir ons. Ons erken u in dit wat ons kry. Vader, baie, baie dankie daarvoor. En ons loof u net vandag. In die kragtige naam van die Seun Jesus Christus, en dat hy met elkeen sal wees, en elkeen sal aanraak, en sal versterk, en sal krag gee, in hierdie dag, Vader, in Jesus naam. Amen. Vader, ons loof, en ons prys, en ons eer die ewige Here, dankie vir die genade, dankie vir die krag, dankie vir die barmhartigheid,
Vader, dankie dat ons weer eens uit die woord vanoggend kon geleer het. Om arm van geest te wees afhankelijk onderworpen aan u. En ek besef hoeveel keer doen ek my eie ding, hoeveel keer neem ek my eie besluite sonder om u in aanmerking te neem, sonder om na u toe te kom, sonder om te besef, Vader, u kyk 24 ure dag, u is bewus van ons, Vader. Ek lewe baie keer, lewe 'n mens, Vader, asof u nie bestaan nie, asof 'n mens in beheer is van jou eie lewe. Here my God, en ek wil vra dat u my eie hart sal vergewe, my eie hart, Here, ek lees na die dag so in die Ou Testament van die plaag wat in jou hart is. Die dag sal jy besef, daar is 'n plaag in jou hart. Vader, ons moet besef baie keer, daar is 'n plaag in ons hart, daar is 'n probleem in ons hart, daar is 'n saak in ons hart, Vader. Wanneer ons dit kan besef en ons kan dit voor die herken en voor die kom en met die daar praat, dan word ons 'n kind, Here. Mens kan maklik hoogmoedig raak, mens kan maklik trots raak, mens kan maklik eie sinnig raak, mens kan maklik met jou eie ding besig wees, Vader. Dit is die maklikste om te doen, Vader. En ons wil ons daarvan bekeer, nie net as individu nie, maar as gemeente, wat voor jou aangesig van die is, wil ons ons bekeer van dit. Ons eie idees, ons eie wysheid, ons eie sinnigheid, Vader. Ek besef een ding, wanneer ons ryk word in u, wanneer ons meer begin dien, Vader, en ons met meer kennis opdoen, om meer te begin te dien, hoe meer ek my, Vader, mense om my leer, wat Vader, Here my God, hoe meer een mens leer, hoe meer kan jy doen, en baie keer wil mense nie meer doen nie, daarom weier hulle om geleer te word, Vader, en ek besef dit, Here, ons moet nie unteachable wees nie, ons moet nie op 'n punt kom wat ons voel, ach, ek wil nie meer weet nie, sodat ek nie meer verantwoordelikheid het nie. Here, ons moet nie 'n slegte en lui diensknegt wees nie. Vader, wanneer iemand unteachable is, dan voel ons baie keer die persoon is sleg en lui. Here, baie keer is dit moedswilligheid, en baie keer is dit nou maar nie so nie, maar baie keer, Vader, gaan dit oor ons eie saak, en ek wil vra dat u ons gaan help. Ons het u hulp nodig, Here, ons het u vergifnis nodig. Amen. Dankie dat u ons vandag weer eens daarin kom herinner het, om voor die aangesig van u te wees, in nederigheid en in afhankelijkheid. Dat ons nie mekaar sal veracht nie, dat ons nie mekaar sal minacht nie, dat ons nie mekaar Vader struikelblokke vir mekaar sal wees in ons leven nie. Heere, want hoe makkelijk raak een mens een struikelblok? Dit is die makkelijkste ding. Dis so, Vader. Ja, Heere, ek vraag dat u ons sal help en by ons sal wees, en ons sal oprig in u Vader, in Jesus' naam. Amen. Amen. Prys die Here. Daar sê baie dankie dat jy ingeskakel was. Ons waardeer dit. Ons waardeer jou tyd. Amen. Want jy in ons geselskap spandeer het. Prys die Here. Elkeen se insaal op die comments en dinge ook is lekker om so saam te gesels. Dis lekker om saam met jy te kuier. Prys die Here. En so kan ons sommer nog antwoorde en so kan ons verstaan wat elkeen verstaan. Amen. Dit is so mooi om daaraan te dink. So prys die Here. Jy moet 'n wonderlike dag hê. En ons is baie lief vir u en ons sien mekaar Sondag. Sondag, yes. En ons het nog nie, is Sondag aan na nagmaal. Ja. Yes. En bietjie huiswerk, kom ons kyk wat se gedagtes kan julle met ons deel op WhatsApp. Mag die Here jou baie ryklik sien. Amen. Bye-bye.